Goeiedag almal. Hierdie afgelope Sondag het ons geluister na Genesis 29. Dit is Jakob wat met sy bedrieërye by 'n punt gekom het waar hy by Laban sy oom kom en hy ontdek die pragtige Rachel. Hy raak dadelik verlief op Rachel. En dan werk hy 7 jaar vir Rachel. Net soos wat hy sy pa, toe sy pa nie meer kon sien nie, bedrieg het. So bedrieg Laban hom, want toe dit nag is, en hy het hierdie vrou met wie hy kampste getrou het, en hy dink is Rachel, toe hy wakker word, te sien hy dis Lea, die Lea met die sagte oë. Maar Lea vir wie hy nie baie lief was nie. En toe trou hy met Rachel. En die mens sou nou dink, jo, as hy verdiende loon. Maar in hierdie story, ontwikkel hierdie ding verder. Lea kry toe kinders op kinders op kinders, wat nogal belangrik was destyds vir 'n vrou. Dit was haar lewensdoel om vir haar man kinders te gee. En Rachel, die geliefde, het geen kinders nie. En mens sou nou dink, het die Here Jakob se vyand geword? Het die Here Lea se vyand geword of het die Here Rachel se vyand geword? En wat ons kan agterkom is dat nie een van die nie. Die Here is aan die kant van sy belofte. Hy hou sy belofte, ongeag of Jakob jok en of hy mense bedrieg, dit maak nie meer saak nie. Die Here hou sy belofte. En partykeer tref die teëspoed 'n mens, soos wat Rachel dit beleef, of soos wat Lea beleef, dat sy nie 'n man het wat vir haar lief is nie. Maar in dit alles, en ten spyte van dit alles, vat die Here hulle aan die hand, die hele ou familietjie, en loop met hulle pad, en sy beloftes word deur hulle waar. En so is ons dan ook so 'n belofte vir die Here, en met ons teespoed en met ons voorspoed, bring die Here na vore, dat hy met ons is en saam met ons in hierdie wêreld, elke tree loop in die teespoed en in die voorspoed. En in alles is hy die ondersteunende faktor, die persoon wat ons optel en dra wanneer ons nie meer kan nie. Mag jy iets daarvan beleef in hierdie week wat voorlê. Mooi loop.